Goeiemôre, dit is Nico van der Merwe van SFC Tactical Solutions. Ek kyk hier op die Swartberge uit en ek is baie gelukkig om in 'n plek te bly so mooi soos Oudtshoorn. En dit is vir regtig vandag 'n bitter mooi dag. So ek hoop waar julle is, kry julle genoeg reën. Ek hoop dit gaan goed met ons boere in ons land. Die rede vir hierdie video is nie om vir julle regtig te verduidelik van wat in Oudtshoorn aangaan nie, maar om vir julle te bekend te stel dat hierdie is my sleepwa. En ek sou vinnig net so 'n paar dinge kan sê oor my sleepwa wat ek gebou het. Daar sou staan hy onder my afdak. Daktent, alles gereed om te ry. As ek vinnig net die video so kan omswaai, vinnige video neem en vir julle wys en ek gaan definitief vir julle foto's ook stuur. Binne in hierdie sleepwa het hy 1.3 ton so opleidingsmateriaal. Wat ek te enige oomblik, te enige tyd kan hak en ons ry waar ons wil. Dit is vir my regtig besonder baie gemaklik. As ek wil gaan kamp, haal ek al my opleidingsmateriaal uit en ek plaas al my kamptoerusting daarin. So, ek noem dit vir julle. Ek is in Oudtshoorn en ek kan oor naweke opleiding aanbied vir enige persoon wat graag wil hê ek moet vir hom opleiding kom aanbied in 'n radius van 400-500 km rondom Oudtshoorn. Omrede ek nog steeds 'n voltydse beroep het, is ek betrokke by 'n familiebesigheid in Oudtshoorn voltyds, maar oor naweke het ek die vermoë om links en regs te kan skuif om vir boere opleiding te gee waar dit sal nodig wees. Mense, ek wil hê julle moet baie mooi verstaan. Jy hoef nie op 'n afgeleë plek te sit en vir jouself af te vra hoe gaan ek myself kan verdedig of vir myself te kan help nie. Maak van ons gebruik. Gaan deur na ons YouTube kanaal. Die YouTube kanaal se naam is SFC Tactical Solutions. Ons bied opleiding aan van 'n wye veld. En enige opleiding kan ons verander om aan te pas by jou behoeftes. Jy het 'n lekker dag hier en lekker Vrydag hier. Ek sê vir die seën daar buite, sterk staan. En maak van ons gebruik. Die mense wat reeds by ons deur was, Ek sê vir julle, ek sal enige oomblik saam met hulle enige plek ingaan. Want ek weet verseker dat ek hulle reg opgelei het. Ons instrukteurs het hulle reg opgelei het. Ons is nie groot praters nie. Ek hou glad nie daarvan om vir die mense daar buite te verduidelik wat ek en my instrukteurs kan doen nie. Ek wil graag hê die mense daar buite moet sien wat ons studente kan doen. OK, lekker dag vir julle, goed gaan. Bye bye. Van boer, loop nie deur my are. In die rooi grond wat na die reën my hande rooi kom vlek, is dieselfde wat my hart, my siel en gees bedek. Ek ryk 'n storm aankom, ek sien 'n volk wat saamdrom. In Afrikaans het ek geleer hoe om te bid en praat. Dit is my taal, my trots, die rots wat ek by my dra. Niemand sal dit wegneem, baie het al probeer. Van boer, loop nie deur my are. Generasies jare, ek sal het skree tot jy my hoor. Wat ek droom as ek slaap, dis hoe ek bid en hoe ek hoor. Van boer, boer loop deur my are. S'oggens kyk ek hoe die son die lande voor my verf. Ek sal dit aanhou doen tot ek eendag sterf. Ek sal waardeer wat ek het, van die tafel tot bed. Op my knie sal jy my vind, voor ek saans gaan slaap. Dit is die tyd waar ek opreg met my skepper praat. So laat 'n nuwe dag kom, waar ons kan slaap.